dat hulle het gesê, hulle het een proefgroep gevat van 4-jariges, hulle in een kamer gesit en vir hulle allemaal gesê, julle kry eenmaal van lekker, maar die wie wag, terwijl ons uitgaan, totdat ons terugkom, kry 2 extra. Die navorsers het die kamer verlaat, en omtrent allemaal, al die kleinkies het onmiddellik die lekkers in hulle mond gestop, soos wat die mens verwag van 4-jarig is. Die navorsers het toe tred gehou met daardie kinders tot in hulle tienerjare en bevind dat die enkele paar wat kon wag vir die extra 2, en ek lees hierso uit die lesstudie, die navorsers het tot in die proefpersone se tienerjare met hulle tred gehou. Die wat as kleuters bereid was om vir die extra lekkers te wag, was uiteindelik beter aangepas en beter leerders, met meer selfvertroue as die wat vir die extra lekkers nie wou waag nie. Klaarblyklik is geduld 'n besondere beduidende karaktereienskap in die mens, belangrik en deurslaggewend. Geen wonder die Bybel praat so baie daarvan nie. Nou interessant genoeg, hulle sê hierso, het meer selfvertroue. Dit maak sin hoekom my selfvertroue so laag is, want ek as kind wou nooit waag nie. Nooit nie. As al lekker by die winkel gekoop was vir my, mama, papa, wanneer kan ek dit kry? Die hele pad by die huis, tot die oomblik wat hulle in my hand gestop het, ek kon net nie waag nie. En dit vat ons na sondagse gedeelte toe. Hebreërs 10, die woord sê vir ons, ons het geduld nodig. Waarom het ons geduld nodig? Want het hou verband met ons smeltkroese. Watter voorbeelde van geduld het ons in ons moeilikste tye? Kom, ek lees ons uit die skrif uit. Romeine 15. Vir die wat saam met my sal gaan, na Romeine 15, verse 4 en 5. Want alles wat tevore geskrywe is, is tot ons lering geskrywe, sodat ons leidsaamheid en bemoediging van die skrifte hoop kan hê. En mag die God van leidsaamheid en bemoediging aan julle gee om eensgesind onder mekaar te wees, ooreenkomstig die wil van Christus. Nou gaan ek kyk om vir ons in die New King James Version te lees. En daai woord vir leidsaamheid wat hulle sê, en ek lees vir ons, whatever things were written before, were written for a learning, that through the patience and the comfort of the scripture, en dan in vers 5 sê dit weer, now may the God of patience. Want julle sien, die woord praat baie van geduld, leidsaamheid, en die God wat ons dien, is een God van geduld, is een God van leidsaamheid, is een God van langmoedigheid. Sy wee kan geen man deursoek nie, en sy tydsberekening is absoluut perfek. Die lesstudie het ook iets te sê oor geduld, en ek het dit verskriklik interessant gevind. Iets wat ek nooit aan tevore gedink het oor rondom geduld nie, maar wat heeltemal sin maak, en ek lees vir ons hierdie lesstudie. En dit maak baie dinge helder rondom geduld, en smeltkroese ook tot 'n sin. En ek lees vir ons die eerste blok, die tweede paragraaf. Geduld is per definisie pynlik. Let op die uitdrukking in Psalm 37 vers 7, geduldig waag. Die oorspronklike Hebreëse woord wat sodanig vertaal is, is uit 'n ander Hebreëse woord afgeleid. Daardie grondwoord kan soos volg vertaal word, om vreeslik seer gemaak te wees, om deur 'n skokkende gebeurtenis geruk te wees, om te bewe, om verwond te wees, of om verdrietig te wees. Om te leer om geduldig te wees is gewis nie maklik nie. Soms is dit op die keper beskou, wat dit beteken om vuurdop en smeltkroese deur te maak. Ons moet kan waag. Hoe gepaslik is dit? Smeltkroese geduld is pynlik. Maar soos ons al voorheen, ek dink soos wat ek al voorheen gesê het, smeltkroese, daar is verskeie redes hoekom dit oor ons pad kom. Dit kan omstandighede buite ons beheer wees, dit kan 'n direkte gevolg van die vyand wees, dit kan 'n gevolg van ander wees, dit kan
ons eie gevolge wees, ongeag wat die gevolge is, 'n smeltkroes behels altyd geduld. Want tot wat is ons in staat? Ons is tot absoluut niks in staat, behalwe deur dit wat die Here vir ons krag gee nie. So ons is nie eers in staat om deur daardie smeltkroes ons self te kom nie. Al wat ons kan doen, is, soos wat dit sê, per definisie pynlik, om deur 'n skokkende gebeurtenis geruk te wees, om verwond te wees. Al wat ons kan doen in daardie smeltkroes is verwond wees en geduldig wag op die Here. Wag op sy redding, wag op sy saligheid. Yes, jy het maar reg dat geduld is nie 'n algemene tendens nie. Baie min mense besit dit, maar dit is 'n noodsaaklikheid in die Christelike lewe. Want omdat ons nie weet wanneer wat gaan gebeur nie, maar weet dat dit wel gaan gebeur, is dit noodsaaklik dat ons geduld hê, sodat ons kan bly vertrou dat wat die Here gesê het, hy sal doen, sal gebeur. Is amper soos Habakuk wat nou aanvanklik baie ongeduldig was en gesê het, Here, wanneer gaan jy dan optree? Hier is die wêreld besig om te vergaan. Tree op, en hoe lank moet ek hard skree en so. En dan sê die Here vir hom, jy moet geduldig wees. Ek sal dit doen, maar jy moet geduldig wees. En so, ons moet allemaal as Christene geduld aanleer. Hoe moeilik dit ook al is, want ons is bewus daarvan dat ons is feilbaar en die tyd gaan verby en ons wil hê die Here moet optree. Maar ek dink die geduldige sal beloon word in hiernamaals wanneer hulle kan sien wat die Here alles vir hulle gedoen het. Ja, wat oom sê is baie baie waar en ek weet nie waar die skrif staan, dit kan dalk 'n psalm wees waar ek is redelik seker is 'n psalm, ek kan verkeerd wees, so moet my nie aanhaal nie, maar waar dit sê, staan op Here, werk, hoe lang nog sal hulle u woord, how long will they make thy word void? Waar die persoon letterlik vir die Here sê, Here, dit lyk asof jy slaap, staan op, verdedig jou woord, en dit lei ons in ander dele van die lesstudie in. Die lesstudie raak ook daarop, God is nie passief nie. Ons kan baie keer sy geduld en langmoedigheid en uithou vermoë, al drie wat verband hou met mekaar en tot sekere mate is afhangende hoe jy na daai woord kyk, uiterstes van die ander een is. Jy kan nie langmoedig wees sonder geduld nie en jy kan nie uithou vermoë hê sonder die vorige twee nie. En ons verwar soms God se geduld, langmoedigheid en uithou vermoë as niks doen nie of passief wees. Omdat ons van dag tot dag, week tot week, maand tot maand en jaar tot jaar leef. Maar die woord sê ook vir ons op twee plekke dat vir die Here is 'n dag soos 1000 jaar. Selfs tyd is 'n konsep wat ons gemaak het. Dit is nie iets wat God vir ons gegee het, dit is iets wat ons self gemaak het. God leef buite tyd. Sy tydsbestemming is perfek. 'N Laastering voordat ons aangaan na Maandag se gedeelte. En hierdie is ook waar. In die lesstudie boekie die laaste paragraaf sê, in daardie wagtydperk, waar ons geduld moet uitoefen, in daardie wagtydperk kan 'n mens op een van twee dinge fokus. Of op die dinge waarvoor jy wag, of op die Here in wie se hande daardie dinge is. Die deurslaggewende faktor in sulke tye is nie soseer hoe lank jy moet wag nie, maar eerder die houding wat jy in daardie tyd inneem, die gesindheid wat jy handhaaf. Hoe wag jy daarvoor? Wag jy vir dit wat die Here vir jou deur 'n droom, deur 'n skrif beloof het? Wag jy vir die algehele beloftes net om dit te verslind sodra soos wat jy dit ontvang? Of wag jy met die doel om in geloof te wandel met die Here, om hom te leer ken, ongeag of jy ooit daardie beloftes gaan sien? Want as ons dink aan Hebreërs 11, die geloof hoofstuk, hoeveel keer sê daardie hoofstuk nie vir ons, dat al daardie geloofshelde
wat pilare van geloof is. Hulle het gewag sonder om enigiets te ontvang. Maar as ons kyk wat hulle oorwin het, die krag wat die Here vir hulle gegee het, die verhouding wat hulle gehad het, dan besef ons dat vir hulle was dit nie oor die beloftes nie, al het hulle daarvoor gewag, vir hulle was dit vir iets anders. Vir hulle het dit gegaan oor die lewende God ken. Renier, ek dink 'n mens moet baie keer wag om jou vertroue te bou. As jy wag vir iets, dan bou jy daai vertroue dat jy weet as ek aanhou vertroue en glo, gaan die Here dit op die einde van die dag ten goede laat, jy weet volgens sy wil laat gebeur. Maar ek dink die wag is om jou vertroue te leer dat jy moet glo en vertrou, want ons is kitsmense, alles moet nou vandag gebeur. Die eie ek neem nogal oor, jy weet ek wil dit vandag hê en dit moet vandag. Maar ek dink die wag leer jou ook om te vertrou op die Here, om daai vertroue te bou. Definitief, en om te wag maak een mens ook meer dankbaar. Ek het die gesegde waarmee ek myself sis as ek nie kry wat ek wil hê nie. En so jammer, ek ken hom nie Afrikaans nie, want ek doen my woordstudie in, my Bybelstudie in Engels, so as jy later gekom met Engelse woorde, kom makkeliker na my toe. Maar waarmee ek myself sis is, all the good things come to those who wait. En dit is nou oor en weer bewys, en nie net kom goeie dinge na die toe wat wag nie, een mens waardeer dit ook meer. En die skrif sê dit ook, ek dink dit is Romeine 8 vers 28 wat sê, alles werk ten goede vir die wat die Here lief het, wat die meer akkurate weergawe is van good things come to those who wait. Romeine 5 voorbeeld gee so 'n opvolg van geestelike gawes wat ons bekom en dis amper asof dit 'n opeenvolgende rits gebeure wat noodsaaklik is sodat ons uiteindelik by die volheid kan kom. En dit begin met verdrukking en dan verdrukking bewerk lydsaamheid of geduld, nee. En geduld beproewing en beproefdheid hoop en hoop beskaam nie. So deel van hierdie groeiproses, geestelike groeiproses is geduld. Dis 'n noodsaaklikheid in die Christelike lewe. Renier, ja, maar net ook hier sê ek hierdie kant. Ek hou nie af van dat julle kan sien in my oë soek vir julle, ja. Maar is reg. Geduld beteken nie om niks te doen nie. Abel het geoffer, Abraham het getrek. Hulle het gereageer alhoewel hulle gewag het op die Here, die geloofshelde wat jy genoem het. Die ander ding is om vir my, wat ek hier uitkry, die geduld is om ten volle ons wil aan die Here oor te gee. Ons reageer baie keer op ons eie instigte so emosioneel, maar die Here weet wat ons regtig nodig het. En ons mislei onsself as ons dink ons weet wat is die beste. En daai, soos jy sê, daai gewag op die Here. Die fokus is nie op wat ek wil hê nie. Dis die fokus op hom, wat hy vir my gaan gee, is volmaak en reg en goed in wat ek nodig het. Ja, en soos het om jou aangesê, ek het hierdie skrif heeltemal, ek het hom gemerk, maar ek het hom heeltemal misgekyk. Romeine 5, baie dankie om Johan. Ek wil ons net 'n snede lees van Romeine 5 vers 3 in 3 en 4 in die King James Version, want dit is, die woorde wat hulle daar gebruik is my baie van pas, waar hy gesê het, we glory in tribulations, knowing that tribulations works patience, and patience experience, and experience hope. En dit is van toepassing op alles. Ding ons self in, as ons in ons werk, bijvoorbeeld, ek wat in die IT sektor is, as my baas bo my op elke vraag wat ek het net vir my antwoord gee, jaar in en jaar uit, en dit gaan so vir 10 jaar aan, en na 10 jaar moet ek op my eie staan, hoe baie gaan ek werkelijk weet, as alles vir my gesê word, selfs in school wat ons 12 jaar moet deurmaak, as ons die vraag vra, ons kry net onmiddellik die antwoord, ons moet geduld hê, patience, want een van die groot uitwerke van geduld is ondervinding. En dit is hoekom die Here so geduldig is, dit is hoekom ons so geduldig is. Die Here is geduldig uit sy ondervinding uit, want hy is van ewigheid af.
En ons moet deur geduld ons ondervinding opbou. Dis soos 'n pysie, jy kan nie 'n pysie ryp druk nie, moet wag dat hy ryp word. Want om hom ryp te druk gaan meer skade maak as wat jy vir hom waag. Om iets haastig te doen gaan meer skade veroorsaak as wat jy net geduldig daarvoor wag en ondervinding opbou. Dit lei ons na maandagse gedeelte toe. Om te kan wag in die smeltkroes of wanneer dit die Here behaag. En ons gaan aan met Romeine 5 en ek lees ons vers 6. En ek lees vir ons dit in die 53 vertaling. Want toe ons nog swak was, het Christus op die regte tyd vir die goddelose gesterwe. En ek lees ons ook Galasiërs 4, soos wat die skyfie dit daar aanhou, verse 4 en 5, ook in die 53 vertaling. Maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was, los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. Op die regte tyd, op die perfekte tyd, op die volheid van tyd. Want God se tydsberekening is net mooi dit, dit is perfek. En ek wil vir ons, voordat ons die res van die skyfies gaan, wil ek net vir ons iets hier lees, wat net 'n woordstorie is, wat 'n panorama prentjie vir ons beskryf. God het sy eie tydlyn, wat sy fondasie lê in geduld, hoop, liefde en lewe. Toe Adam en Eva gesondig het, het God onmiddellik vanuit sy geduld, sy ondervinding, die verlossingsplan meegedeel aan die paartjie. Genesis 3 vers 15. Toe Kain en daardie belofte het gesê, 'n seun sal gebore word. Dis God wat tot die vrou en tot die slang spreek. 'N seun sal gebore word. Die seun sal die slang se kop vermorsel en die slang sal die seun aan die haksken byt. Dis 'n profesie van totale oorwinning oor sonde. Die paartjie het gedink dat God praat letterlik nou. Ons gaan 'n seun baar, hy gaan ons red, hy gaan alles herstel. Toe Kain gebore was, het Adam en Eva gedink, hier kom hulle verlossing. Maar nee, tot hulle skok, Kain word toe die eerste of die tweede moordenaar. Kain word die eerste moordenaar, hy vermoor sy broer. God se verlossingsplan van Genesis 3 vers 15 was egter groter, langer en van 'n dieper skaal as net die redding van een paartjie en hulle gesin. 4000 jaar later. 4000 jaar langer. Menigte geslag in omvang in die hele wêreldwyd. Dis hoe wyd God se verlossingsplan was. En Jesus se belofte op sy wederkoms is ook langer, wyer en dieper as net die apostel se leeftyd of die mense daarna. God is geduldig. Sy beloftes finaal in sy betrouheid tried and tested. Ons moet net geduldig wag en op Jesus wag en vertrou. Ons moet wag vir God se regte tyd. Sy volheid en sy perfekte oomblik. Ons moet die gesindheid inneem wanneer dit die Here behaag en nie onsself nie. En dan praat die les van net mooi die tydlyne. Hulle praat ook van die 70 weke profesie, die 1260 en dan heel onder aan die lesstudie. Of ons hier oopmaak, want hulle praat dit ook van 6 punte of 'n proses, maar ek wil die laaste 2, daar word dit sê, hoekom moet ons waag? En julle kan self die daardie bullet punte lees, maar die laaste 2. Om te waag, die waagproses gee aan God 'n geleentheid om ontbrekende stukke van 'n mens se lewenslegkaart by mekaar te sit. Laastens kom ons dalk ook nooit agter waarom ons moet wag nie.
En so deur leer ons dan om in geloof te wandel. Dit is precies wat met die mense in hierdie woordstorie gebeur het. Met Adam en Eva, met die apostels. Hulle moes geduldig wag op hulle Here. En daardeur het God, daardeur het hulle toegelaat dat die Here hulle lewe herstel, hulle lewenslegkaart stuk vir stuk aan mekaar sit. Ons kan die evangelies gaan lees en dit sien, hoe Jesus die apostels geroep het, hoe hulle gesukkel het aan die begin, hoe hulle grof van karakter was, hoe baie van hulle na Jesus se kruisiging, hulle was ongelowig, hulle het hom verloon, alles gedoen wat ons sou doen. Maar daar dit, toe Jesus vir hulle die opdrag gee, ek stuur die vertrooster, wag en bid net, en hulle vir 50 dae en nagte gewag en gebid het, die Heilige Gees het gekom, en in daardie tydperk, alhoewel dit 'n baie kort tydperk vir hulle was, dalk langer voor dat hulle het vir 3,5 jaar saam met die Here gewandel, so kom ons sê in 3,5 jaar plus 50 dae, van geduldig met die Here wag, het hulle toegelaat dat die Here hulle lewenslegkaart herstel, hulle as mense herstel, dat ondervinding opgedoen, en dan kan ons die rest van die evangelies en die rest van die Nuwe Testament lees, wat het gebeur met hierdie persone, van net geduldig wag, hulle het wonderwerke gedoen. En die beste van alles is, die Here het gesê dat, die wat in hom glo, gaan dieselfde wonderwerke kan doen as hy, en selfs groter. So ons moet wag, ons moet kan wag. Lei ons na dinsdagse gedeelte toe. En die volgende 2 dae was my persoonlike gunsteling 2 dae. Hulle praat van geduldige Dawid en dan ook ongeduldige Elia. Met Dawid vat hulle sy hele lewe waaroor hulle praat en met Elia net een gebeurtenis. So kom ons kyk, mag die Here my bewaar dat ek my hand aan die gesalfde van die Here nie sal slaan nie. 1 Samuel 26 vers 11. So voordat ons die dag se les aanpak, wil ek net vir ons 'n bietjie van 'n oorsig gee oor Dawid se lewe. Want die les sê hier, hierso sê die les. Let op Dawid se paadjie tot by die troon. Nee, daai is nie. Ek weet nie waar dit hier sê in die les nie, maar die les sê dat hy was gesalf as 'n jong man. Hier is dit, die eerste sin. In 1 Samuel 16 vers 1 tot 13 sien ons hoe die tienerjarige Dawid deur Samuel as koning gesalf word. Figuurlik gesproke was die pad vanaf sy pa se landerye tot by die troon in Jerusalem egter 'n lang een, en het was 'n lang een. Kom ons begin, by 1 Samuel 16, moet Dawid musiek speel vir Saul, om hom te kalmeer. 1 Samuel 17, oorwin Dawid as 'n klein seun vir Goliat. 1 Samuel 18, Saul begin Dawid haat, oordat hy meer beroemd word as Saul. Daar's 'n sanger wat gesing het, Saul het sy duisende geslag, maar Dawid sy 10,000, en dan sê Saul by homself, dit is verkeerd, hulle moet nie sing Saul het sy, hulle moet nie sing Dawid het 10,000 en ek net 1,000 nie, dit moet andersom wees. Saul begin vir Dawid haat, omdat hy meer beroemd word, maar terselfde tyd vanuit sy vrees maak hy vir Dawid familie. Dawid trou dan Saul se oudste, Mereba. 1 Samuel 19, Jonathan, Saul se seun, kies Dawid se kant, teen sy pa, en hulle die woord sê, hulle siele word, Jonathan se siel word verkleef aan Dawid, hy word baie lief vir Dawid. 1 Samuel 20 tot 23, Dawid wat op die vlug is van Saul. 1 Samuel 24, Dawid kry kans om Saul om die lewe te bring, maar hy spaar dat hy sny 'n stuk van sy mantel af. 1 Samuel 25, die profeet Samuel sterf. Hoofstuk 26, Dawid spaar weer Saul se lewe, Saul het opgetrek met sy manskappe, hulle die nag gekamp in sy waarlaar, en een van Dawidse manne sê, nou het die Here Saul in jou hand gegee, laat my toe om die spies langs sy kop te vat om hom te deurboor. Maar net soos wat die skrif daar sê, het Dawid ingeneem van,
Here, laat ik nie my hand in u gesalfde sit nie. En die skrif sê daar, laat die Here met hom hanteer. Laat die Here hom slaan, of laat hy op sy eie tyd sterf, of laat hy aftrek in oorlog en sterf, maar Here bewaar my dat ek my hand in u gesalfde sit. 1 Samuel 31, Saul pleeg toe selfmoord uiteindelik. Net mooi dit wat David gesê het moet gebeur, het gebeur. Saul het in die Filistyne afgetrek, Filistyne het hom oorweeg, Saul het, of het hom oorwin, Saul het vir sy swaarddraer gesê, haal jou swaard uit, deurboor my, sy swaarddraer wou nie, Saul het op sy eie swaard geval, en sy swaarddraer het ook selfmoord gepleeg. 2 Samuel 2, David word as koning oor Juda aangestel. 2 Samuel 2 tot 4, daar is massieve oorlog, oorlog teen ander lande, interne burgeroorlog, en dan kom ons in 2 Samuel 5, David koning van Israel, David word as koning van Israel aangestel en Godse belofte word vervul. Dan as ek vir ons kan vat, na 1 Samuel 16 toe, daar was die paadjie wat David gegaan het, vanaf Saul hom gesalf het, en ons lees waar hy gesalf was in 1 Samuel 16, vanaf vers 7. So die Heer het op 'n dag vir Samuel gesê, gaan na daardie persoon toe, en ek sal vir jou aanwys wie gesalf moet word. En Saul kom in, by Davidse pa, Davidse pa laat sy broers van die oudste tot die laaste, ek denk daar was 7 van hulle, en ons lees in 1 Samuel 16 vers 6, toe hulle inkom, dit is nou Davidse broers, en hy wat Samuel is, Eliab sien, dink Samuel by homself, gewis, hier staan voor die Here sy gesalfde, maar die Here sê vir Samuel, kyk nie na sy voorkoms en sy hoë gestalte nie, want ek ag hom gering, want nie wat 'n mens sien, sien God nie, want die mens sien aan wat voor die oë is, maar die Here die hart. En as ons verder afgaan, dan vra Samuel, jy weet, is dit al die kinders, want ons mag nie om die tafel sit nie, en Davidse pa sê, nee, my jongste is in die veld, en Samuel sê, toe gaan haal hom. En ons lees, selfde hoofstuk, hoofstuk 16 vers 12, daarop het hy gestuur, sy pa, en hom David laat kom haal. En David was rooierig van aangezicht met mooi oë en een mooi voorkoms. En die Here sê vir Samuel, staan op, salf hom, want dit is hy. So daar word David al gesalf deur Samuel, toe hy nog baie jonk was, so het ons nou gesien het, hy het 'n baie lang pad deur gegaan, voordat hy uiteindelik by die troon aangekom het. Hy moes baie geduld aangeleer het, in daai tydperk van wag. Verskriklik baie geduld, want nou moet ons onthou, hy was as 'n tienerjarige gesê, kan julle dink, ek weet nie wat vir wie belangrik is nie, maar toe ek klein was, ja, myn hart. Ek kan my eers klaar maak. Altyd het hy gesê, as ek kon dink wat vir my tiener, so tiener is sekers, kom ons sê so 13 tot 17, so kom ons vat 14. Op 14, al wat vir my saak gemaak het, was die duurste moontlike rekenaar. En as iemand toe na my toe moes kom, het vir my gesê, ek gee vir jou die sterkste rekenaar in die wêreld, wat jy enig iets mee kon doen. Maar jy moet waag. So ek vir my kop afgaan, en dan net wag vir 1 jaar of 2, so dat ek uiteindelik moes wag nie, want my pa het die belofte gemaak, as ek goed doen, sal hy my rekenaar koop. Moes amper 2 jaar wag, maar dit het gebeur. David moes oor, ek weet nie hoe lang nie, maar ek geloof oor 1 dekade, baie jare van sy tienerskap af, onder koning Saul, totdat hy uiteindelik koning geword het, nie moes hy wag nie, hy moes gruwelike goed deurgaan, myn hart. Verder moes David, hy is eers gesalf as koning van Juda en Benjamin, en die ander stamme het eers ingestem, en julle paar jaar later ook. Maar in hierdie wag, wat ons deurgaan, en wat David deurgegaan het, is vir my so mooi wat God doen, om iets te wil hê, omdat ek het wil hê, selfsugtig. Maar God as 'n vader kyk na al sy kinders wat hy wil red. In hierdie geval, goed,
God het David gesalf terwyl Saul nog koning was en nog vir 'n paar jaar was. En koning het sy Saul het sy kans verbeur om koning van Israel te wees, maar die Here was nog nie klaar om Saul te probeer red nie. Sy eie heil uit te werk nie. En ek glo daai tyd wat David geduldig gewag het, het God kans gegee om die volle kans van genade vir Saul te gee. Tot hy natuurlik toe ingegaan het by die eks van Endor. En dan na in finaal die Here se redding verloor het daar. So ons geduld en wag, die Here is besig om ander mense om ons ook te werk en ook nader aan hom te trek. Ja, precies, en dit kom by die vorige dag wat gesê, dit gee die Here tyd om ons lewenslegkaart in mekaar te sit, maar nie net ons lewenslegkaart nie, precies wat jy sê, Meinhard, die wêreldse lewenslegkaart, om alles, so ver soos wat mense vir die Here kies, reg te maak. Dan wil ek vir ons, en dit was vir my eintlik so 'n bietjie skokkend, want dit is so waar, die laaste paragraaf van Dinsdag, let op Dawidse paadjie tot by die troon, dit kan waarskynlik in 'n enkele sinnetjie opgesom word, en hier kom die saksout dat ons allemaal moet opeet, moenie gryp na die dinge wat God jou nog nie gegee het nie, dit spreek boekdele, ek dink tot, nie net my leven nie, maar allemaal sin, ons lees die beloftes in die woord wat vir ons is, want wat het God het nog nie vir ons gegee het nie, ons moet nie gryp na iets wat hy nog nie gegee het nie. Ons mag nie, want dit is nog nie ons sin nie. 'N geskenk is net mooi dit is 'n geskenk. Maar die geskenk is nog nie joune totdat iemand dit nie vir jou gegee het nie. Die persoon wat 'n geskenk wil gee, dit bly syne. Totdat hy die geskenk vir jou gee, dan is dit joune, nie meer syne nie. Maar totdat hy dit nie vir jou gee nie, het jy nie seggenskap oor dit nie. Al weet jy, jy gaan nou 'n geskenk kry. Dit is nog nie joune nie. Kom ons by woensdagse gedeelte. En dit is net mooi die teenoorgestelde. Elia, en hier is een van my absoluut mees gunsteling gedeeltes in die woord. Ek is mal oor Elia. Maar ek is vooral mal oor hierdie gedeelte. So Elia het gebid, ernstig gebid, Here laat daar nie reën wees nie. En ek denk dit was ter straf van die nasie. Here laat daar nie reën wees nie, en was vir 3,5 jaar nie reën nie. En al die ander goed wat Elia nog ook gedoen het, en dan kom ons in 1 Konings 18, waar Agab en Isebel in bewind is, en ons allemaal behoort hierdie gedeelte te ken, Isebel kom tot in openbaring voor, waar die Here waarsku teen, moenie Isebelle in die kerk toelaat nie, maar hierdie een spesifieke gedeelte, hulle noem die kragmeting op Karmel, Elia het pas gesien hoe God se kragtige hand vuur maak en stortreën uit die hemel laat neerdaal, maar hy was bang vir die Isebel en die dreigement. So wat gebeur het, as ek vir ons kan lees in, en ons het nie baie tyd nie, so ek moet net nou nie te veel praat nie. Kom ons kyk, die Here gee genade. 1 Konings 18 is waar hierdie gebeur. Nou, Elia het die hele volk by mekaar laat kom, hy het die Baalprofete by mekaar laat kom, 450 van hulle, en interessant genoeg die woord sê, daar was 400 ander profete ook van 'n ander godin, wat Isebel ook aanbid het, so 850 profete by mekaar laat kom, en Elia het basies vir die volk gesê, hoe lang gaan julle nog staan tussen twee gode? As Baal God is, kies hom, as die Here jou God is, kies hom. Hy sê toe, twee bille, laat die Baalprofete een kies, ek sal die ander een vat, maak hom reg, sit hom op 'n altaar, moet geen vuur aan die brandoffer sit nie, maar roep tot jou God, laat ons vandag kyk, wie is die Here, of wie is God. En die woord sê dan vir ons, die Baalprofete het hom toe opgehou, het die bil opgekaap, op die vuurhout neergesit, hulle het mal gegaan, rondgespring, die oggend, die middag, die aand, hulle self gesny, niks nie. Elia het tot so ver gegaan as om hulle te spot, vir hulle gesê, ja, dalk mediteer Baal, of dalk slaap hy, of dalk is hy op reis, so roep ek jy harder, spot Elia toe uit sy onkunde uit, en
Ons kry hierso in 1 Konings 18 vers 36. En het sê hierso, en op die tyd dat hulle die spysoffer gebring het, het die profeet Elia nader gekom. En dan moet ons nog onthou dat daar die brandofferaltaar, denk ek, was 4 of 5 keer oor deurdrink met water ook. Woord sê die sloot was vol water. Het die profeet gesê, Heere God van Abraham, Isaac en Israel, laat vandag bekend word dat u God in Israel is, en ek u knegt, en dat ek al hierdie dinge op u woord gedoen het. Antwoord my Heere, antwoord my so dat hierdie volk kan erken dat u Heere God is, en dat hulle hart tot u teruggekeer is. Daarop het die vuur van die Heere neergeval in die brandoffer in die hout, en die klippe en die stof en alles, ja die water ook, opgelek, alles verteer. Daarna sê Elia toe vir Agab, jy weet, gaan eet in vrede, die Heere is met julle, hy bid toe vir reën, hy stuur sy knegt 7 keer by berg op om te gaan kyk oor die see, en op die 7de keer sê hy, ek sien 'n wolkie so groot soos 'n man se vuis. En hier kom iets wat ek nog steeds nie kan verstaan, nie sulke wonderwerke wat my verstand nie kan begryp nie. En Elia sê in 'n oogwink was dit pikswart donderstorms. 'N wolkie so groot soos 'n vuis wat net uit die middel van die see af opspring. En dan knip jy jou oë en dis see. En jy sien 'n wolkie so groot soos 'n handpalm en dis 'n mooi sonskyn dag en daar's 'n paar wolkies en jy weet die son en die voels en letterlik jy knip jou oë en daar is dit asof jy in die middel van 'n storm staan. Dit is hoe dit vir Elia was, na was weer reëns. En na al hierdie dinge gebeur, toe kom die woord van die seebel. Hy moet vlug. Want die seebel wil hom om die lewe bring. Die seebel wil hom dood hê. Natuurlik wil sy hom dood hê vir alles wat hy doen, want hy was dan, Elia was geduldig genoeg om gehoorsaam te wees tot die Here. En ons lees hierso, nou, ons moet onthou Elia was pligsgetrou aan die Here. Hy was ywerig vir die Here. As die Here gesê doen iets, het hy gegaan. En ons lees hier in die eerste hoofstuk van die lesstudie, die slotwoorde in die skrifgedeelte is kommerwekkend. Toe het die woord van die Here tot hom gekom en vir hom gesê, wat maak jy hier, Elia? Hoe maklik in die laaste gedeelte van die lesstudie, hoe maklik veroorsaak dinge soos ambisie, woede en passie 'n gebrek aan geloof, en selfs 'n onskynlike geesdrift vir die Here, dat 'n mens holders te bolder rigting inslaan en die geestelike pad byste raak. Niemand is teen hierdie gevare in bestand nie. Want jy sien, Elia het alles gedoen wat die Here vir hom gevra het. Sy fout was net om so geesdriftig, so ywerig te raak, dat die oomblik toe 'n gevaar vir sy lewe hom in die oë staan, toe vlug hy, en ons kan nou sien by die tweede paragraaf van die skyfie, hy het, toe hy hoor, was hy so verskrik dat hy 150 kilometer gevlug het. Kan jy jou gestel, daar is iets wat jou so bang maak, dat jy bereid is om 150 kilometer weg te hardloop in een dag? My verstand kan nie dink wat my ooit so bang sal maak nie, maar ek was nog nooit in so 'n situasie nie, Elia was. En nie net dit nie, hy het die wonderwerke van die Here gesien. Soos hy bang kan raak, kan ons onder geen omstandighede sê ek het die Here aan my kant. Ons kan sê ek het die Here aan my kant, niks sal my raak nie. Maar ons kan nie arrogant wees en dit sê nie. Want almal raak vreesagtig. En dan donderdagse gedeelte, ons is so 'n bietjie kort vir tyd, leer om geduldig te waag. En ek wil vir ons net die proses oopmaak, daar die 7 stappe. Hulle kry dit uit Psalm 37 uit. Wat se gesindheid ons moet inneem terwyl ons geduldig op die Here wag? Hoe om geduldig op die Here te wag? Want om vir iemand te sê wag net, is makliker gesê as gedaan. Wat kan ons doen terwyl ons wag? Ons moet nie onsself vererg nie. Ons moet 'n nederige houding inneem. Ons moet vertrou op die Here terwyl ons wag. Ons moet onsself verlustig in hom, want om te verwag is vrek vervelig. En sonder iets om ons kort aandag, om ons kort attention span besig te hou, gaan ons val. So ons moet onsself verlustig in die Here.
Ons het ons weg oorlaat aan hom, nie ons eie weg probeer uitdink nie. Ons moet stil wees, nie baie woorde gebruik nie, nie net stil wees voor die Here. Ons moet nie toornig wees as ons sien hoe ander mense in Engels living the fast life lewe nie, want hulle is vinnig op pad na hel toe. Ons is stadig op pad hemel toe. Een treekie voor die volgende. En ons het wag op God. Wag vir sy saligheid. Daar's 'n skrif wat sê die geduld van die Here is sy saligheid. So om geduldig op hom te wag is om vir sy saligheid te wag. Net so oomblik gee vir enig iemand wat 'n bydrae wil lewer vir ons afsluit in gebed. Kom ons sluit die oë dat ons Here kan dank. Ons Hemelse Almagtige Vader, Koning Jesus, Here, ons weet U wederkoms is op pad. In U tydsberekening is dit spoedig op pad, Here. In ons tydsberekening is dit nog vertraag. Want ons is die skepsels wat binne sekere limitations leef, Here. Ons is nie buite tyd nie, ons is nie allerwetend nie, ons is nie 'n oppergesag nie, Here. Ons is breekbaar, ons is fragile, ons is bang. Ons is die skepsels, Here. Daarom bid ek, Here, geef ons asseblief krag om nie net geduldig vir U te wag, Here, maar om ook geduldig op ander te wag en met ander te wees, Here. Om nie net geduldig met ander te wees, Here, maar ook geduldig met onsself. Want geduld, Here, is een van die fundamente van karakterbou. Die vrugte van die Gees is liefde, omgee, sagmoedigheid, selfbeheersing, geduld, Here. En daardie vrugte van die Gees is niks anders as U, as die bloudruk van die karakter nie, Here. Niks anders as die essens van wie U is nie. U is daardie dinge. En dit is die vrugte wat die Heilige Gees in ons wil kweek, Here. U skepsels. Here, help ons om ons wingerdlote in die ware wingerdstok ingeënt te wees, Here. Om baie vrug tot U eer te dra, Here. Om nie net die DNA in ons te hê, Here, maar om ook die karakter in ons te hê. Want dit is die karakter wat nodig is, Here. Here, ek bid saam met ons almal in hierdie moeilike tye. Geef ons krag, Here, om aan te hou U volg. En Here, weerhou nie die Heilige Gees van ons nie, maar skep 'n skoon en rein hart in ons. Here, ek vra hierdie dinge geensins omdat ons dit verdien nie, maar alleenlik omdat ons U skepsels is en omdat ons afhanklik van U is. In Jesus kosbare en heilige naam. Amen. Ek wil net vra dat ons almal ons plekke sal inneem, want daar is 'n spesiale komitee wat verkies mag word. En 'n geseënde Sabbat aan almal.